Goeiedag. Vandag gaan ek verduidelik hoe Miro, 'n interaktiewe aanlyn samewerkingsplatform, gebruik kan word om 'n biografie skryfles te ondersteun met die dink-paar-deel metode. Ons fokus op effektiewe leer deur visuele organisasie en samewerking. Miro is 'n digitale hulpmiddel wat leerders toelaat om idees visueel te organiseer en saam te werk. Dit bied tydlyne om gebeure te rangskik, plakkate vir notas, teksblokke vir skryfwerk en kommentaar vir terugvoer. Dit is ideaal vir groepwerk, want almal kan gelyktydig daaraan werk, selfs van verskillende toestelle af. In die les skryf leerlinge 'n biografie met die dink-paar-deel metode. Eers dink hulle individueel en voeg sleutelgebeure op plakkate by 'n tydlyn op Miro. Dan werk hulle in pare om hul idees te kombineer en 'n konsep in 'n teksblok te skryf. Laastens deel hulle hul werk met die klas met Miro se kommentaarfunksie vir terugvoer. Mevrou Smit lei die proses en gee terugvoer. Die lesdoelwit is om 'n kronologiese biografie te skryf met taalstrukture soos sinonieme en idiome. Miro help deur die tydlyn visueel te maak sodat leerlinge gebeure maklik kan rangskik. Die samewerkingsfunksie moedig bespreking aan en kommentaar help met verbeterings. Dit lei tot dieper begrip en meer kreatiewe taalgebruik. Ten slotte, Miro is 'n kragtige hulpmiddel wat leer visueel, interaktief en samewerkend maak. Dit ondersteun die lesdoelwit perfek en hou leerlinge betrokke. Dankie vir julle aandag.